Ons maak toe die oë. Terwyl ons nou so bid, wil ek vir julle sê, daai laaste song wat ons nou gesing het, was nie deel van die beplanning vir oggend nie, maar ek wil hê ons moet net 'n oomblik rustig raak en besef dat toe ons gesing het, He reigns, moet jy besef dat hierdie is Yahweh, hierdie wat rein is die God wat gespreek het en die hele heelal het in plek gevang. So wie is ons dan om arrogant te wees? Hierdie is die skepper wat jou gemaak het in jou binneste wat jou aan mekaar hou. En ons het gesing nou dat duisternis vlug en dat geen woord wat God spreek nie gehoor word nie, in die hele heelal. So wie is ons dan om onszelf op 'n troontjie te plaas? Abba Vader, Yahweh Elohim, ons sit nederig voor U vanoggend en ons gaan op ons knieën, Here, en ons vra dat U ons sal vergewe dat ons partykeer arrogant raak en vergeet hoe magtig U regtig is. Nie net dat ons vergeet nie, Here, maar dat ons eintlik geen idee het hoe magtig U regtig is nie. En ons wil vra, Here, dat in ons soeke na die waarheid U Uself van elkeen van ons openbaar wat vanoggend hier by ons in die kerk sit. Want as hulle hier is, dan soek hulle na U. Want U is die waarheid. En ek kan waarborg, Here, uit ondervinding dat, en ek weet, U gaan dit vir my nog meer oopbreek is, dat die soeke na die waarheid 'n exciting journey is. En dat die elkeen van ons wat vanoggend in hierdie kerk is, sy harte sal oopmaak en sy ore sal oopmaak, dat ons kan hoor wat U te sê het, sodat ons nog nader aan U kan beweeg en U heerlikheid diep in ons binneste wese kan ervaar. In die naam van Yeshua. Amen. Nou, excuse, ek het nou die laaste rukkie, het ek besluit, ek gaan Spreuke ernstig bestudeer. Ek het dit vir een of twee van julle gesê in die week en gesê, ek gaan Spreuke bestudeer en ek wil hê julle moet dit saam met my doen. En daar's 'n paar interessante goed wat ek op afgekom het. Nou julle weet dat Spreuke geskryf is deur Salomo en dat hy dat daar nooit weer iemand sou wees en nooit voor hom iemand was wat so wys was soos hy nie. Ek en Melissa het dit so julle ruk terug uitgewerk dat Salomo die ou wat die naaste rykdom aan Salomo het wat nog ooit geleef het na Salomo vandag. As jy Salomo se rykdom vergelyk met vandag se geldwaarde, dan is die ou wat die rykste is in die wêreld nie eers 20% van Salomo se rykdom nie. Ek dink is actually minder. En hoe lank terug het ons daai gedoen? Dis baie lank terug. Dis omtrent 10% van die rykste ou in die wêreld. Weet wat die rykste ou vandag in die wêreld het in vergelyking met wat Salomo gehad het. So die teachings van Salomo, en ek het dit nou gedoen, en ek het nou Spreuke en Prediker ook bestudeer, want daarso het Salomo geskryf van die einde van sy tyd, sal jy sien, Salomo begin skryf, dat alles 'n gejaag na wind is. Dit is die tyd wat Salomo se dinge begin vou het, en Salomo begin agterkom het, laat pride in die pad gekom het van sy verhouding met God. Sy pride, en hy sê, hy het alles achieve, hy het alles gedoen, daar is niks wat nog nie gedoen is nie, niks wat hy nie kon accomplish nie. Hy het soveel vroue gehad, en op die einde van die dag was dit alles sy ondergang. Maar, dit beteken nie dat die wyse woord wat Salomo gespreek het, in Spreuke, nie vandag van toepassing is nie. So wat ek vandag met jou wil bespreek, is nie Spreuke self nie.
vandag wat ik met jou wil bespreken is, hoekom word ons gebede nie verhoor nie? Hoekom werk dinge nie vir ons uit, soos ons wil hê dit moet? Ek meen, ons leven volgens dit wat God vir ons sê, ons probeer baie hard en ons bid laat die spoegspad, maar wat is fout? So kom ons kyk. Spreuke verwys die hele tyd na persone wat instruksie haat en nie Yahweh se geregtelike orde volg nie. En Spreuke verwys na hierdie mense as dwaase. Die dwaas luister nie na instruksie nie en vertrou net op sy eie trots, op sy eie pride. Die nederige hart wat Yahweh vertrou as sy veilige vesting en toevlug, sal altyd beskerm word. Die vrees van Yahweh kom deur gehoorsaamheid aan sy gebooie. Nou, as ek vir jou sê gebooie, dan denk jy dadelijk aan die 10 gebooie wat jy nog, as jy in die sondagskool mooi opgelet het en die verse gememoriseer het, kan jy 10 keer baie van hulle nog opnoem. Maar, daar is meer as dit. En ek gaan vanoggend vir jou nogal 'n sokker gee. Maar, nou moet jy onthou, en weer eens, ek is nie hier om ander kerke sleg te praat nie, maar as jy hier so sit, dan soek jy die waarheid. En as ek hier sit en die waarheid met jou deel, dan is ek nie hier om jou die sugarcoated gospel te gee. Ek is nie hier om vir jou mooi woordjies te vertel en jou vertel wat jy wil hoor nie. Ek is hier om vir jou en vir myself te vertel wat God wil hê jy moet weet, sodat jy jou journey saam met hom op aarde actually kan geniet en dat jy die ewige lewe sal hê. Dit wat ons hier gaan leer, gaan alles oor ewigheidswaarde. So ek is nie hier om vir jou mooi storiekies te vertel, sodat jy vir my tiendes moet gee. Ons sal by die tiendes kom, maar dit is nie op my van toepassing. Ek is nie hier om jou geld te soek. So, die vrees van jou, ek kom deur gehoorsaamheid aan sy gebooie. Nie net die 10 gebooie nie, al die reëls. Van Genesis tot Openbaring. Die wat wettelose en valse genade aanvaar, is trots en hoogmoedig en het nie vrees vir jou en nie. Ek gaan dit weer vir jou sê. Die wat 'n wettelose, valse genade aanvaar, is trots en hoogmoedig en het nie vrees vir jou en nie. Hulle sal nie judgment vryspring. Ek gaan vir jou gou lees uit Spreuke 1, Vers 7 tot 9. He lays up sound wisdom for the upright. He is a shield to the ones who walks in integrity. To guard the paths of judgment, and he protects the ways of his saints. Then you shall understand righteousness and judgment and honesty in every good path. When wisdom enters your heart and knowledge is present in your soul, discretion shall keep you, and understanding shall watch over you to deliver you from the evil way from the man who speaks perverse things. Those who leave the paths of uprightness to walk in the ways of darkness. Daai was, ek het so op haar hoog gegaan, daai was tot by vers 13. In elk geval, die Torah, en julle gaan nou sien in baie van die vertalings, insluitende die King James, word die Torah vertaal as the laws. Of in ons Afrikaanse Bybels, en ek het nou gaan kyk in die Nuwe Testament ook, in die Afrikaanse Bybel wat ek het, hy verwys na die Torah as wette. En in die King James verwys hy na die Torah as laws. So ongelukkig is dit so dat baie van ons aanvaar dat die laws verwys na die 10 gebooie, reg? So die Torah is Yahweh se ewige morele kode en dit beskryf sy karakter. Grace of genade is daar vir wanneer ons per ongeluk die heilige Torah oortree. Nou moet jy verstaan dat die heilige Torah is nie, het nie begin toe Moses die 10 gebooie op klip geskryf. En, jy moet ook onthou, dit was nie Moses wat die 10 gebooie op klip geskryf het, dit was God self. Vir interessantheid, as jy gaan lees, gaan jy agterkom dat voor die kliptafels geskryf is, voor die 10 gebooie op die berg geskryf is,
was al die communicatie en prentjes. Hieroglyphe. Ik lach me les af, want ik heb na die dag so met al gespot. Na al die jaren gaan ons weer terug naar hieroglyphe toe as jy kyk na al die emojis wat jy gebruik as jy skryf. Maar die alfabet, die eerste alfabet, was geskryf door God op die 10 gebooie se kliptafels. So dit het God ook eerste gedoen, as jy gewonder het. Wacht, was dit ook een hieroglyphe? Nee, dit was die eerste alfabet. Dit was die Hebreeuwse alfabet. Ja, soos die alfabet in Hebreeuws vandag lyk. Ok, so, die Torah is Yahweh sy ewige morele kode en sy karakter. En dit is daar, vir wanneer ons per ongeluk die heilige Torah oortree, dan kom genade in. Nie doelbewus nie. En ek wil hê jy moet dit baie mooi verstaan vanoggend. As jy doelbewus die Torah oortree, gaan daar konsekwensies wees. As jy volgens die Torah leef, draai jy sy genade elke dag om jou nek. Nou as jy dit lees, in Spreuke 4, Son, hear the instruction of a father, pay attention to no understanding, for I give you good teaching, do not forsake my Torah. For I as my father's son, tender and only one in the sight of my mother. And he taught me and said to me, let your heart cling to my words, keep my commandments and live. Get wisdom, get understanding, do not forsake and do not turn away from the words of my mouth. Do not forsake her, she will preserve you. Love her and she will guard you. Hier verwys hy na wysheid. Nou moet jy verstaan dat die Torah en die 10 gebooie is die eerste keer is die 10 gebooie op kliptafels geskryf, maar dis nie die eerste keer wat het bekend gemaakt is. Adam se job was om die orde van God te versprei, en Adam se job was om die mense van die tyd die 10 gebooie en die Torah te leer. So as ek nou vir sê die 10 gebooie en die Torah, waar trek ons nou? So as jy volgens, Spreuke sê, as jy volgens die Torah leef, dan beteken dit, soos hy sê, en jy dra dit elke dag om jou nek. So as jy volgens die Torah leef, dan beteken dit, jy dra dit om jou nek, en jy sal elke dag sy genade beleef. As ons lees van Spreuke 4, vers 7 tot 9, wisdom is the first thing, get wisdom, and with all your getting, get understanding. Exalt her and she will lift you up and she will bring to you honor when you embrace her. She will give you a wreath of grace to your head and she will shield you with a crown of glory. O my son, hear and receive my savings or my sayings and the year of your life shall be many. Nou, enige vader sal vir sy kinders goeie raad gee. En die beste raad wat Salomo vandag vir jou kan gee, is om die Torah te volg vir geluk, wysheid en lewe. Hoor mooi, die Torah is nie daar om jou te straf nie. Die Torah is daar om vir jou geluk, wysheid en lewe te gee. Ons lees in Spreuke 6 vers 20 tot 23, my son, keep your father's commandments and do not forsake the Torah of your mother. Bind them with your heart forever. Bind them to your heart forever, tie them around your neck. When you go, it shall lead you. When you sleep, it shall watch over you. And when you awaken, it will meditate with you. So dit moet die heel dag in jou hart wees, want hoe meer jy dit deel van jou leven maak, hoe makkeliker gaan dit wees om het te volg. For the commandment is a lamp, and the law a light, and reproofs of instruction are a way of life. Ek gaan dit weer vir jou lees. For the commandment is a lamp, and the law is a light, and the reproof of instruction is a way of life. Die gebooie is nie bedoel om sonde te vergewe nie, maar dit is een manier wat vir jou wys wat sy lewenspad jy moet, hoe jy jou lewenspad moet stap. So dit is nie daarom jy te straf nie, soos wat baie vir jou sê nie, dit is een instruksie vir lewe. So ewe skielik verander die hele prentjie van hoe ons nog altyd
na dit gekyk het, nou onthou ek het vir jou gesê die 10 gebooie, en op die einde van die dag vorm die 10 gebooie deel van die Torah. Want die Torah is een instructie vir lewe. Die Torah is daar om te en nou moet ek by sê, die Torah word beter vertaal uit die oorspronkelijke Hebreeus uit, nie in een wet of in gebooie nie, maar die Torah beteken eindelijk instructie. So wat God vir jou gee, is een levensinstructie, en hy gee vir jou sy karakter, zodat jy een meer en een nauwer ervaring en een nauwer verhouding met hom kan hê, as hierdie goed begin om jou nek gedra te word. So nou gaan jy vir my sê, die 10 gebooie is in die Ou Testament. Oké, okay, maar nou wil ek eers gou vir jou sê, die 10 gebooie, of die Torah, is die eerste 5 boeken van die Bijbel. Oké, okay? So as jy gedink het, en ons het daaroor al gepreek, baie lang terug, Tommele was daar, as ek reg kan onthou, maar die 10 gebooie, en die Levitiese wette, die wette wat Moses in die woestijn vir hulle gegee, was 613 wette, baie van die wette het al tot vervulling gekom, een paar van hulle, actually, maar die meeste van hulle het nie. In die Nieuwe Testament sal Jesus vir jou sê, dat geen van die wette sal wegval of verval, tot hulle vervul is. So die 10 gebooie, plus 613 Levitiese wette. Maar wat as ek vir jou sê, dis nie al nie. En kom ons sê eindelijk, dat dit, soos ons nou gesê, dat die Torah nie wette is nie, maar dat het eindelijk instructies is, om jou te guide, zodat jij een nauwer verhouding met God kan aanknoop, en hom begin verstaan, en makkelijker die pad kan volg wat hy vir jou gee. So nou gee jy vir my sê, dat die 10 gebooie is in die Ou Testament, soos ek sê, Jesus het gesê, alles gaan tot vervulling kom, en geen wet sal verval, as dit nie tot vervulling gekom het. Die Torah is die eerste 5 boeken, in die Ou Testament. So daar is vir ons 5 boeken om te volg as instructies van hoe om God te leer ken. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium. En nou sal jy sien, ons het in die begin gesê, Spreuke het gesê, dat die dwaas nie luister na dit wat Spreuke vir jou sê nie. En Spreuke verwys baie mooi vir jou, gaan kyk na die Torah. Want dit is jou en sy morele kode en sy karakter. Grace, die genade wat jy vandag ervaar, soos allemaal ken, ja, God is genadig, hy vergewe alles. Genade is daar, vir wanneer jy per ongeluk foute maak. Nou moet jy onthou, daar's 'n verskil tussen deliberate sin, en kom ons noem het doelbewuste sonde, en per ongelukke sonde. Ok? So, nou vra ons, maar, en ek gaan het vir jou lees, uit 1 Johannes 3, wat ek omgaan hier opmaak, jy sê vir my nou, maar die 10 gebooie is in die Ou Testament. Of die Torah is in die Ou Testament, wat het met vandag uit te waai? Nou, we sê 1 Johannes 3 in die Nieuwe Testament, as jy gewonder het, sê 1 Johannes 3 vers 4 tot 7, ek gaan hom vir jou lees, Everyone practicing sin also practices lawlessness, and sin is the breaking of the Torah. And you know that he was revealed that he might take away our sin, and sin is not in him. Everyone remaining in him does not practice sin. Everyone practicing sin has not seen him, nor known him. Ek gaan dit weer vir jou lees. Everyone practicing sin also practices lawlessness, and sin is the breaking of the Torah. And you know that he was revealed that he might take away our sin, and sin is not in him.
Everyone remaining in him does not practice sin. Everyone practicing sin has not seen him nor known him. Nou daai wat hy daar sê, everyone remaining in him does not practice sin. So dit beteken dis iets wat jy nie normaalweg alledaags doen as jy na God streef nie. Alhoewel ons in 'n sondige natuur lewe en ons wel foute maak en dit is waarvoor genade daar is. Ons is gebore in 'n sondige natuur en ons moet daarmee deal. Maar die oomblik wat jy by Jesus uitkom en 'n verhouding met Yahweh begin en 'n verhouding met Yeshua begin, jou verlosser, dis hoekom hy die verlosser genoem word, want hy verlos jou van die bondage, van die binding van jou ou natuur, sodat jy nie meer die Torah sien as 'n punishment, maar as 'n guideline om vir jou te wys hoe jy kan flourish in hierdie lewe. Jy sal sien, Salomo het vir jou gesê, die beste raad is om die Torah te volg vir geluk, wysheid en lewe. Geluk en lewe en wysheid op hierdie aarde, in jou lewe, in jou journey waar jy nou is, in jou ewige lewe. Jou strewe wat jy nou het op aarde moenie wees om vergewe te word sodat jy eendag hemel toe kan gaan nie, want dan mis jy dit. Dis nie wat die gospel vir jou sê nie. Die gospel sê as jy die Torah onderhou en daarna strewe om elke dag 'n verhouding met God te versterk en elke dag te hou by sy reëls en die kere wat jy wel faal, het Jesus, Yeshua, gekom om jou te verlos daarvan. Dit beteken nie as jy een keer gesê het, ek aanvaar Jesus as my verlosser, en nou word ek gedoop, ek het 'n get out of jail free card, en ek gaan outomaties hemel toe. Wat dit vir jou sê is, as jy die Torah kan onderhou, weet jy wat, ons gaan veil. Nou, ek kan vir jou sê, ek het al gesondig voor my oog opgegaan het vanoggend. Hoeveel van ons doen dit? Hoeveel keer 'n dag sondig jy voor die eerste koppie koffie gedrink het? En baie keer is dit dan net in jou gedagtes. Daai gedagtes is nie iets wat jy daar geplant het nie. Maar dis nie waar die gedagtes vandaan kom nie, want dan kan jy weer eens van Satan, want hy gaan jou treiter. Die gedagtes is nie... Maar die vraag is nie, waar kom dit vandaan nie, die vraag is, wat maak jy met die gedagtes? As jy achterkom, jou gedagtes is op 'n verkeerde pad, verdryf dit in die naam van Yeshua, want dit hoort nie daar nie. Maar die oomblik wat jy die Heilige Gees aanvaar, om in jou en deur jou te werk, en jy 'n direkte verhouding met Yeshua begin, dan raak jou lewe op aarde baie exciting. Dan begin jy lewe. So nou gaan jy sê, ja, maar weet, daar is baie dinge wat jou exciting lewe laat doen en so aan. Nou wil ek vir jou vra, en dit was nou nie deel van my preek vanoggend nie, maar ek voel ek gaan dit gou vir jou sê, en ek glo in ons klein gemeentekie is jou nou nie sulke baie dollars nie, maar nou wil ek vir jou vra, wat jaag jy? Wat doen jy om geluk te soek elke dag? Wat doen jy op Vrydag en Saterdag aande? Waar hang jy rond? Wat se vriende het jy? En ek sê dit nie omdat ek nie vriende het nie, dis nie wat ek sê nie. Wat doen jy? En as jy dit doen, wat soek jy daar? Soek jy jouself? Of soek jy na God? Soek jy jouself en jou verhouding, want ek kan nou vir jou sê, dat jy gemaak is met, en ek noem het 'n GPS, 'n godly positioning system, jy is gemaak met 'n godly gap, wat net God kan vul. Maar hoekom word dit nie gevul nie? Want die oomblik wat ons daai soeke, wat ons begin vra en begin soek, dan gooi Satan ons met iets wat in die wêreldse term exciting is, om jou aandag van God af te fokus. As jy binge-watching doen, kom ons gebruik 'n simpel voorbeeld, sonder om nou enige
vingers te wijzen op iets. Als jij binge watching doen op Netflix voor, kom eens even vrijdag en je begin je season 1, 2, 3, 4, 5 en dat je oor lyk soos padkaarte teen zondag aan. En dan is je nog een season oor en je gaan slaap eerst 2 die ochtend, dan moet je maandag werk. Wat het gebeur? Wat is ek vir jou sê, dat Satan actually die tijd wat jy saam met God kon spandeer, gesteel het? So, nou wil ek vir jou vra, dat ons afsluit, hoekom werk ons planne nie? Hoeveel keer het jy al vir jouself gesê, of vir ander gesê, dat jy toets moet deurgaan? Hoeveel keer het jy al vir ander gesê, dat God bezig is om jou te toets? En ek het een baie dier les geleer hier uit, en ek gaan het met jou deel, zodat jy leer uit my foute uitvolgen. Ok? Spreuke 16 vers 9, sê, a man's heart plans his way, but Yahweh fixes his steps. A man's heart plans his way, but Yahweh fixes his steps. So wat betekent dit? Dit betekent dat ik al mijn plannen voor God moet gaan neerleggen en God zal dit voor mij goedkeuren. Is dit wat het betekent? Of betekent dit, die woord is bewijs hoekom ons constant ons hart moet terug naar Yahweh toe, zodat ons plannen in lijn komen met God's wil voor ons leven. Je ziet, als ons plannen, ons plannetjies wat ons elke dag heeft, in lijn komen met God's woord en God's wil voor ons leven, dan maak hy ons pad makkelijk. Maar als we het niet doen, nie, en als maak je verkeerde besluit, dan gaan ons getoets worden. Nou, ek kan nie eers dink hoe verkeer ek al, kom ons noem het, in aanhalingstekens getoets is nie, en ek wil nie vir jou dieselfde vraag vra nie, ek doen, maar jy gaan hom antwoord. So, hoeveel keer is jy al getoets? So, ek gaan dit weer vir jou sê. Die woord is bewys hoekom ons constant ons hart moet rig aan jou. Ons moet constant na Yeshua soek, in een verhouding met hom aanknoop en hom leer ken uit die woord wat hij voor ons gegee het. Want als ons hom nie leer ken nie, gaan ons nie een verhouding met hom heen nie. En als ons nie verstaan hoe sy hart werk nie, gaan ons nie in lijn kom met wat hij voor ons beplan nie. Ek gaan vir jou so verduidelik. Hier is Godse plan voor jou leven. Hier is jou nou. So wanneer begin jou dinge vir jou uitwerk, is wanneer jy, hoe meer tyd jy saam met God spandeer, in gebed en deur sy woord om die Bijbel op te swat, hoe meer begin jou plannen in lijn kom, met ander woorde, hoe meer word jy gevorm om te begin dink soos Yahweh. Hoe meer begin jy redeneer soos hy, hoe meer begin jy sy denkwijze verstaan en te begin leven volgens dit wat hy vir jou wil sê. So met ander woorde, as dit Godse regheid plan vir jou leven is, dan is jy die een wat afdwaal. So hoe meer jy bid, en hoe meer jy tyd saam met hom spandeer, hoe meer begin jou gedagtes in lijn kom met syne, en as jy daar kom, en ek moet bysê, ek is nog baie ver vandaan. Maar hoe nader jy aan hom beweeg, hoe meer begin jou gedagtes vorm, volgens sy wil en volgens sy gedagtes, dan begin jou dinge uitwerk. Dan kan jy een pad saam met God stap, dan gaan daar minder toetse wees. As jy mooi gaan dink, gaan baie van die toetse, wat hier getoets is, kom nie aan die einde nie, jou toets was actually heel in die begin, wanneer jy jou besluite gemaakt het, en die Bijbel sê vir jou, die woord sê baie duidelik vir jou, jou besluite het consequences. Wat jy saai, gaan jy maai. Jou goeie besluite gaan goeie consequences hê, of 'n goeie oes. As jy swak besluite gemaak het, gaan jy die oes daarvan pluk. As jy 'n misoes het, hoe kan jy dan vir God vra, hoekom word ek nou getoets? Moet jou vraag nie eerder wees, Here, wys my hoe ek nader aan U kan beweeg, sodat ek nader my verhouding sterker met U kan word,
zodat mijn gedachten kan beginnen vorm soos wat ik denk. Want als ons daar kom, dan gaan die toetsen minder wees. As jy daar kom, dan is Christenskap en al die verschrikkelijke reels in die Bijbel niet voor jou een burden nie. Dan is dit niet een berg op jou schouwers nie. Maar als jij voor mij gaan zeggen, ja, maar ik is een Christen, maar hierdie klomp goed en hierdie Bijbel werkt niet voor mij, want is helemaal te veel reels. Dan ga ik voor jou dat stukje weer lees. Die wat een wetteloze valse genade aanvaar, is trots in jou en hoogmoedig en het nie vrees vir jou en. En hulle sal nie judgment vryspring. Maar die goeie nuus is, hoe nader jou verhouding aan Jesus, aan Yeshua, jou verlosser beweeg, hoe meer exciting word het, om actually te hou by die reels, want dan raak het al hoe makkeliker. Jy gaan foute maak, ek gaan foute maak. Maar dan is het een fout, omdat jij dit per ongeluk gedoen het. Nie, omdat jij besluit het wat er reels in die Bijbel voor jou werk en wat er niet. Want als jij bij daai komt wat jij jouzelf reels neerleent en sê, hierdie werk voor mij, hierdie werk niet voor mij niet, dan mis jij dit. Want dan is jij eindelijk niks anders als die andere sinners op straat niet. Wat maakt jou dan speciaal? Omdat jij die grootste tiende gee op een zondag. Dan is jij eindelijk net iemand wat ander judge, omdat hulle anders te zondig is jij. So wat maak jou anders? So ek wil vanoggend vir jou sê, die vijf boeken, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium, gaan we huiswerk gee. Want als ons elke zondag 2 of 3 versies moet bespreek van al die 5 boeken, dan gaan het ons een hele paar jaar vat. Ons het nie die tyd nie. Jy het nie die tyd nie, ek het nie die tyd nie. Daar word van my verwag om hierdie boeke te gaan opswat, sodat ek jou kan leer. Maar daar word van jou verwag om dit te gaan leer en dit te gaan lees, zodat jij kan achterkomen wie jouw verlosser eindelijk is. Want als je al my ander preke gekyk het, dan weet jij dat Yeshua, Jesus, reg in die begin deel van die skepping is. En dat Elohim die gesinsnaam is van Yahweh en Yeshua. Het is reg van die begin af daar. So hoe wil jy hom leer ken as jy nie op jou eie gaan sy tyd gaan spandeer in sy woord? So ek gaan volgend vir huiswerk gee, en as jy nie 'n Bybel het nie, laat weet my, want dan stuur ek hierdie een vir jou op 'n PDF, dat jy hom op jou foon het, dis die een wat ek gebruik, en dit is die ene wat ek alles op terugtrek. Selfs die King James, en ek het daar teruggedink, toe Tina Marie vir my King James Bybel gekoop, want ek het gesê, ek wil alles van al die nieuwe vertalings en alles terugtrek naar die King James toe. Maar hoe meer ek die soeke naar die waarheid gehad het, en ek het nog steeds, het van die goed in die King James nie vir my sin gemaakt nie, en ek het antwoorde gesoek en gesê, Here, ek wil weet. Nou sit ek met die Hebraic Roots Bible, wat vir my baie meer verduideliking gee van die oorspronkelijke Hebreeus af. En dis die Bybel wat ek mee werk. So as ek vir jou ding lees in die Afrikaanse Bybel, dan het ek het eers hiermee gaan navors. So ek wil dit graag met jou deel, so as jy hom nie het nie, sal ek hom vir jou stuur op 'n PDF, maar dis wat ek vir jou wil sê vandag is. Die woord is 'n bewys hoekom ons constant ons harte na jou en moet rig. Want as ons dit doen, en hom gaan soek, en 'n verhouding met hom aanknoop, dan raak je journey exciting. Dan moet je ook aan die ding onthou. Nergens in die Bijbel staan dat je hierdie journey alleen moet aanpak.
Want hoe nader jy aan God beweeg, hoe nader jy aan Yeshua beweeg, in die begin, wel, jy moet aanvaar dat Satan jou altijd gaan gooi met klippe en hy gaan altijd proberen om een stok in jou fietsespeker te trek. Zodra je op dreef begin kom, gaan hy proberen om jou te poikie zodat je baie, baie hard val. Hy gaan nooit stop nie. Maar hoe sterker jou verhouding met Yeshua word, hoe sterker jou verhouding met jou verlosser word, en hoe meer jy Yeshua leer ken, hoe makkelijker word het om Satan te weerstaan en nee te sê. Jy moet onthou, jy is nie so speciaal dat Satan nooit gaan ophou om jou te... Wat is die woord wat ek soek? Wat ek vergeet? Om jou te tempt nie, om jou te lei na sonde nie. Hy het probeer om Jesus te verlei in die woestijn. So, hoekom gaan hy jou uitlos? Onthou, Satan weet hy klaar verloor. Maar hy gaan alles in sy vermoë doen om die kinders, die mense wat by Yeshua uitgekom het in Jesus, Yeshua aanvaar het as sy verlosser, saam met hom hel toe te vat. Sy gaan nooit ophou. Maar hoe meer jy en hoe sterker jou verhouding met jou verlosser word, en hoe meer jy hom leer ken uit sy woord uit, hoe makkeliker gaan het wees om te sê, nie vandag nie, Satan. Kom ons bid saam. Yeshua Messiah, Yeshua Messiah, ons dank u vanoggend dat u vir ons verlossing is, dat u vir ons lewe is, dat u vir ons geluk is, en wysheid is, en rykdom is, en dat daar nêrens in die Bybel staan, dat ons as 'n Christen moet suffer. En die dele wat sê dat ons moet suffer as 'n Christen, word uit konteks uitgeruk, want dit het niks te doen met materialistiese dinge nie. Dit gaan oor die aanvalle van Satan en dit wat hy gebruik om ons van stryk te bring en ons van die pad af te dwing in die pad wat ons aan U wil stel. Jawe Elohim, ons vraag vanoggend dat U ons U sal wys. En ek wil vanoggend by sê, dat ons baie keer vra, hoe hoor ons van Jawe? Hoe hoor ons Godse woord? Nou wil ek jou vra, hoekom hoor jy dit nie? As Yahweh vir jou 'n hele Bybel gee om uit te vind wie hy is. Ons weet dat die woord vir ons riglyne is van hoe om te lewe op hierdie aarde in hierdie tyd van verdrukking in die laaste dae sodat ons kan floreer en gelukkig kan wees, en kan hê wat ons moet hê, wat nodig is. En dat ons die ewige lewe kan hê, maar dit gaan nie net daaroor. Dat hierdie woord van u, wat u vir ons elkeen gegee het, 'n manier is om u beter te leer ken, en dit ook 'n instruksieboek is, van hoe om alles te doen wat ons in die lewe wil doen. Dat die woord 'n instruksie manual is van hoe om u te leer ken, hoe om gelukkig te lewe, hoe om 'n besigheid te run, en hoe om met mense te werk. Ek vra Here dat u vanoggend ons harte sal oopmaak, ons ore sal oopmaak vir die woord, want hoe meer ons die woord gaan bestudeer, hoe meer gaan ons van die hoor, en hoe duideliker gaan die Heilige Gees in ons harte praat, as ons verhouding versterk word. Dankie Here vir die genade,
dat ons kan weet, dat as ons streven en ons gaan val, en ons streven om die Torah en alles wat in die woord staan, na te komen, en recht te doen en ons gaan strijken. Maar met die hulp en die Heilige Geest in ons harte sal ons weer opstaan. Maar ek wil vanochtend vraag, dat u ons sal van ons eie troontjie af sal hou, en ons sal aankla, as ons begin arrogant raak in ons geloof. U sê, adders en skerpioene sal ons vertrap, maar dis nie mense. Laat ons nederig sal bly in u oë, en nederig sal wees voor mens. Maar nederigheid beteken ook nie, laat ons vertrap hoef te word, omdat ons kinders is van jou en nie. Dankie Heere vir die mag wat u ons gegee het. Dankie dat ons kan vertrou dat u ons, u self aan ons sal openbaar as ons aanhou soek. En dat u in ons harte is om ons nederig te hou en namens ons te bid as ons nie kan nie. In die naam van Yeshua Messiah. Amen. In die naam van Yeshua spreek ek die seën van die Here in hierdie week wat vir julle voorlê oor julle uit. Dat hy homself van jou sal openbaar. Dat julle sy seën sal ervaar. In die naam van Yeshua. Amen.